Volg jy waarlik God se pad of kyk jy terug na jou ou lewe? Hartlik goeiemôre en ek groet jou in die wonderlike naam van Jesus. Onthou julle Lot se vrou? In Genesis 19 sê die Here God vir Lot om uit Sodom uit te kom en dat hulle moet hulle goed vat en wegkom en nie terugkyk nie. Julle ken die storie baie goed. Ongelukkig Lot se vrou kyk terug en sy verander in 'n soutpilaar. Dit is so belangrik vir ons vanoggend ook. Jy weet, in Lukas 17 vers 32 is daar drie woorde wat geskryf staan en dit sê: "Dink aan Lot se vrou." Nou, sy het omgedraai en sy het gekyk wat agter haar is. En dit laat my so dink en die Gees van die Almagtige God sit so op my pad. Ek en jy wat sê ons is wedergebore, ons het hier nuwe pad wat ons met die Here stap. Maar kyk en ek en jy nog terug of verlang ons of openbaar ons ons harttoestand om nog terug te gaan na dit wat ons gedoen het toe ons in sonde geleef het? Nog voor ons die Here waarlik ontmoet het en aangeneem het as ons redder en ons saligmaker. Is ek en jy nie ook regtig soos 'n soutpilaar versteen tussen die pad saam met God stap en nog terug wil wees in ons wêreldsomstandighede nie? Tree ek en jy waarlik op as 'n nuutgebore kind van die Here? Skyn ons die lig van Jesus? Dink 'n bietjie daaroor na. Jy weet, Filippense 3 vers 14 sê: "Vergeet die dinge wat agter is en strek jou uit na wat voor is en jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus." So die volgende keer as u geneig is om te sê dat die duiwel val my aan, ek is konstant onder allerhande aanvalle, dinge loop net heeltyd verkeerd, doen bietjie introspeksie en kyk na jouself, na wat kyk jy terug? Na wat verlang jy terug? Verlang jy terug na die wêreld toe? Of is jy volhartig in die Here gegrond? Ons moet op hy plek kom waar ons die besluit neem om eenhartig die Here te volg. Met jou hele hart, met jou hele verstand en alles in jou, hom lief te kry en jou naaste te lief te kry soos jouself. Ek is pastoor Gary, Brood en Water 5 minute woord, seëngroete en ek sê weer, Jesus is baie lief vir jou. Amen.